Môre môre. Dis Sondag 1 Junie en ek wil vandag net iets eerliks met jou deel. Iets wat my diep laat dink het. Jy sien, die vuur van God, daardie Pinkstervuur, het nie net oral geval nie. Hy het gekom waar daar plek was. In Handelinge 2 sê, hulle was eendragtig bymekaar. En daar kom meteens 'n geluid uit die hemel en die vuur het op elkeen gekom. Dis waar dit begin het. Nie met 'n plan nie, met stilte. Nie met strategie nie, met aanbidding. Nie met aktiwiteit nie, met ruimte. Ons harte is soms te vol, vol planne, vol haas, vol geraas. En ons vra, Here, hoekom val U Gees nie op my nie? Maar dalk is daar geen ruimte nie. Die Griekse woord wat gebruik word is plero, om volkome te vul. Nie net 'n bietjie nie, nie net aanraak nie, vol, oorvloedig, tot oorlopends vol. Maar dit gebeur net waar daar plek is. So ek vra jou, het jy ruimte gemaak vir die Heilige Gees? Of is jou altaar vol van jou eie goed? Is daar 'n plek waar hy kan rus? Kom ons bid saam. Heilige Gees, ek maak vandag ruimte. Ek leeg myself uit van bekommernis, van geraas, van my eie ek. Ek wil nie net aangeraak word nie. Ek wil gevul wees. My hart is u altaar. Kom soos op Pinkster en rus op my. Ek wag op u. In Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En dalk is jou oop hart die plek waar hulle die vuur sien. Ek hoop julle het 'n geseënde Sondag.